Dan is Elia in die hemel opgeneem. Wat sê die skrif, hoe is hy opgeneem? Met vuur. 'n wa van pere en vuur. Nog iemand? Hy is lewendig opgeneem met 'n wa van pere en vuur. Dis wat ons glo, né? Is dit reg so? OK, kom ek lees vir jou iets. Alhoewel ek dit doen. As 'n mens na die woord van die Here toe gaan, is dit wat jy in die verlede gehoor het, speel 'n geweldige rol in hoe jy die woord van God lees. En dit wat jy gehoor het, baie keer is nie altyd die waarheid nie. Of is dalk in die verkeerde perspektief geplaas. So kom ek lees vir jou 2 versies. Hy sê, en toe die Here Elia in 'n storm na die hemel sou opneem, het Elia met Elisa uit Gilgal uitgegaan. En toe gaan hy nou na verskillende plekke toe, en toe kom hulle by die Jordaan, en toe kloof hy nou die Jordaan. Nou sê hy vir ons, toe neem Elia sy mantel en rol dit op en slaan op die water, en dit is na weerskante verdeel, sodat hulle 2 op droë grond deurgegaan het. En hy vra vir Elisa, wat begeer jy? En hy sê, ek soek asseblief 'n dubbel deel van wat jy het. En hy sê, as ek gaan en jy sien dit, mag dit vir jou wees soos wat jy begeer het. Nou sê in vers 11, en terwyl hulle aldeur loop en spreek, kom daar met eens 'n wa van vuur, met perde van vuur, wat skeiding maak tussen hulle 2, en Elia het in die storm na die hemel opgegaan. Het die wa van perde en vuur hom opgevat, of het die whirlwind het hom opgevat? En ons het almal geglo, die wa van perde en vuur het hom opgevat. Maar die wa van perde en vuur was net daar om skeiding tussen die 2 te maak. Want as hy nie skeiding gemaak het nie, was Elia saam met Elisa in die storm op. En alhoewel ek dit doen is om ons lees baie keer die Bybel met 'n persepsie, ek weet wat daar staan. Maar dit is nie eintlik wat daar staan nie. Want daar lê baie keer 'n dieper waarheid in wat ons lees. Kom ek vat hier na 'n volgende ding toe. Toe die kind, die Here Jesus gebore is, het Herodes besluit, die kinders moet doodgemaak word. Almal onder 2 jaar. Ja, die eerstgeborene, almal onder 2 jaar. Nou toe die Here Jesus aangekla is, dat hy gekruisig moet word, het hulle hom na Herodes toegevat, voor hulle hom na Caiaphas toegevat het. Is dit dieselfde Herodes? Herodes het die kinders doodgemaak, en Herodes was daar met die kruisiging van die Here Jesus. Is dit dieselfde Herodes? Almal aanvaar dit is dieselfde Herodes. Kom ek lees vir iets uit Matteus uit. Matteus, alhoewel ek dit doen, ek wil net hê ons moet besef dat alles wat ons met oorlewering gehoor het, was nie altyd die waarheid nie. Kom ek lees vir jou in Matteus hoofstuk 2 vers 19. En dit is nou, hy het die kindertjies laat doodmaak, en die engel het vir Josef gesê, jy kan nou maar terugkom. Nou sê hy, en na die dood van Herodes, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef in Egipte verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en gaan na die land Israel, want hy wat die kind wou doodmaak, is nie meer daar nie. So dit kon nie dieselfde Herodes gewees het. Nou as ek nou vanmôre vir jou sê dat Herodes het 2 seuns gehad. Hierdie was Herodes, mal Herodes, die groote. En dan was sy een seun Archelaus, wat oor Judea was, want hy sê mos, en hy het die kindjie en sy moeder geneem na die land in Egipte gegaan, en toe hy hoor dat Archelaus oor Judea koning was, in die plek van sy vader Herodes, het hy hom na Nasaret toe gevat.
Nou Herodes met die dood of kruisiging van die Here Jesus was die tweede seun van Herodes. En hy was Herodes Antipas. Nog 'n bietjie maller as sy pa. En ons aanvaar wanneer ons die Bybel lees, dit was net een Herodes. Maar baie duidelik is Herodes dood. Maar 'n ander Herodes het opgestaan in sy plek. Toe die Here Jesus gebore is, hoeveel wyse manne was daar? Hoeveel? 3. OK. Die geskenke wat hulle gebring het, was 3 geskenke. Goud, wierook en mirre. Dink jy dat mal Herodes sou bekommerd gewees het as daar net 3 manne was? Dit moes 'n karavaan van sterrekykers gewees het. Ons het aanvaar dat omdat hulle sê goud en wierook en mirre, was daar net 3 herders. Ag, net 3 wyse manne. Dit was nie net 3 wyse manne nie. Ekskuus? Die Kinderbybel leer ons so, dat daar was net 3 wyse manne. En as jy na die kerskaartjies toe gaan, is daar net 3 wyse manne. Herodes sou nooit vir 3 wyse manne bekommerd gewees het. Net gedink hierdie ons van hulle kop af, as dit net 3 wyse manne was. Maar hulle moes soveel goed gedra het en saamgebring het, dat hulle vir 3,5 jaar in Egipte kon bly, sonder dat iemand hulle onderhou. OK. Kom ek vra vir 'n ander vraag. Toe die ster verskyn het en hulle by Herodes kom, en hulle vir Herodes sê, waar's die kind wat gebore is? Want ons het sy ster gesien. En Herodes roep die wyse manne, want die skrifgeleerdes, want hulle het hom nie gesien nie. Hulle het nie die ster gesien nie. En hy sê vir hulle, waar sou die Christus gebore word? En hulle sê vir hom, in Bethlehem in Judea, want so sê die skrif. En hy sê vir hulle, as julle gegaan het en hom gevind het, laat weet my. En toe hulle weggaan, sê die skrif, toe sien die wyse manne weer die ster. Jerusalem het hom nie gesien nie. Die wyse manne sien weer die ster en hy gaan staan reg oor die plek waar die kindjie is. Die vraag is nou, was dit die kind wat in die krib was? Dit kan nie meer die kind in die krib wees nie, want Herodes laat kinders doodmaak van 2 jaar oud en onder. En die skrif sê toe hulle op die plek kom, toe die ster gaan staan op die plek waar die kind is, toe gaan hulle in die huis in en hulle vind die kind by sy moeder. So hy was nie meer in die stal nie. Hy was al in 'n gewone plek waar hy gebly het. En ons lees die Bybel. Wanneer ons dit lees, lees ons die Bybel met vooropgestelde idees. En daarom sê die Here, as jy 'n oor het om te hoor, moet jy hoor. Want ons kan nie die woord van God uit oorlewering uitlees nie. Want hy het gekom om die ou dinge tot nuut te maak, om 'n nuwe ding te begin. Nou kom ek teken vir die 'n prentjie. Ekskuus, ek gaan nou 'n bietjie lank vat. Toe die aarde geskep het, was daar chaos. Moenie my so snaaks kyk nie. Maar hierdie chaos se einde het aangebreek. Toe God vir Adam en Eva skep. Toe God vir Adam en Eva skep, is daar 'n nuwe begin. Met ander woorde, God maak 'n nuwe ding. Alright? Nou ons ken almal die geskiedenis. Toe raak hierdie lewe oud en God bring vir Noag. Die einde van dit is 'n nuwe begin waarvan Noag dit inleef. En so werk God reg deur die Bybel met 'n plan. En dan kan jy nou maar verder gaan. Hier kom Moses
En hier kom die ballingskap, en hier kom die, of kom ons sê maar die woestyn, maar elke skoot die einde van iets, is 'n begin van iets nuuts. Totdat daar op 'n stadium 'n tyd aangebreek het, wat die volheid van tyd is. En al hierdie het tot op 'n einde gekom, elke een in sy eie faset, en vir elkeen was daar 'n nuwe begin. Nou sê die skrif, ons testament word oopgemaak, die oomblik as die testamentmaker dood is. Ja, jy's reg. En toe hierdie wêreld om uitspeel, Willem, toe's daar 'n nuwe begin. ‘n nuwe wêreld. 'n nuwe wêreld. Hierdie ou dinge het verbygegaan en dit het alles nuut geword. 'n nuwe begin. Willem, en in my en jou lewe het ek en jy op 'n stadium in hierdie ding beginne. Maar daar moet ook in ons lewe 'n tyd aanbreek wat ek 'n nuwe begin met God moet maak, waarin die volheid van God is. Ek kan nie hierdie kant lewe as ek hierdie kant onderhou nie. Ek kan ook nie hierdie onderhou as ek besluit het God het 'n nuwe wese geskep in Christus Jesus nie. Die ou dinge het verbygegaan. Dit het alles nuut geword. En daarom toe die Here Jesus hier lewe, toe sê hy, as jy ore het om te hoor, dan moet jy hoor. En ek het dit al voorheen in hierdie kerk gesê, toe hy hier op die aarde was, as ek vervelig is, byt net 'n bietjie vas, het hy gesê, ek kom net na die verlore skape van die huis van Israel. Matteus 10, Matteus 15, sê hy vir sy disippels, as julle uitgaan, moenie na die heidene toe gaan nie, moenie na die Samaritane toe gaan nie, gaan na die verlore skape van die huis van Israel. Want hy het 'n stelling gemaak, ek het skape wat nie aan hierdie behoort nie. En dis waar ek en jy, as kinders van God, in die koninkryk van God in beweeg. Alright? Kom ons blaai na 'n paar. Ek wil hê jy moet saam met my na die boek van Matteus toe blaai. En ek gaan hê jy moet saam met my in Matteus hoofstuk 13 lees. En ek gaan vir u vers 34 en vers 35 lees. Hy sê, al hierdie dinge het Jesus deur gelykenisse vir die skare gesê, en sonder gelykenis het hy vir hulle niks gesê nie, sodat vervul sou word die woord wat gespreek is deur die profeet, ek sal my mond open deur gelykenisse, en ek sal dinge uitspreek wat verborge was voor die grondlegging van die wêreld. That it might be fulfilled, which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables. I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world. Wat vir my en jou hier beskikbaar is, was 'n geheimenis hierso. Hoor wat ek sê, wat vir my en jou beskikbaar is, was 'n geheimenis hierso, wat niemand van die profete geweet het nie. Hulle het net geweet, daar gaan iemand kom, wat die slang se kop gaan vermorsel, en die slang gaan hom in die hakskeen byt.
maar hulle het nie geweet wat dit behels nie. En die Here Jesus kon slegs met hulle deur gelykenisse spreek en hy kon sy disippels vat en 'n bietjie meer inligting gee. Hy sê ek het niks gespreek behalwe deur dit wat in gelykenisse gesê het. Kan ek hier na die boek van Johannes hoofstuk 16 toe vat? Bly net so 'n bietjie by my. Ek gaan nou bly net so 'n bietjie. Johannes hoofstuk 16. En ek gaan vir u vers 25 lees en dan gaan ek vir u tot en met vers 33 lees. En ek wil hê jy moet vanmôre hoor wat die Bybel sê, nie wat ek sê nie. Hy sê in Johannes 16 vers 25. En hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot hulle gespreek. Maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. These things have I spoken unto you in Proverbs, but the time cometh when I shall no more speak unto you in Proverbs, but I shall show you plainly of the Father. En in daardie dag sal julle in my naam bid, en in daardie dag sal julle in my naam bid. En ek sê nie vir julle dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie. In that day you shall ask in my name, and I say not unto you that I will pray the Father for you. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Hoor mooi wat hy sê. For the Father himself loveth you, because you have loved me and have believed that I came out from God. Kan ek net daar stop? Met ander woorde, die vervulling wat hy gesê het, dat ek en die Vader is een. Ek kom vanuit God uit. Alright? Hou dit net so 'n bietjie in gedagte. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom en weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Right? I came forth from the Father and I'm come into the world again and I leave the world and go to my Father. Die disippels sê vir hom, kyk, nou spreek u ronduit en gebruik geen gelykenis nie. His disciples said unto him, Lo, now speakest thou plainly and speakest no proverbs. Met ander woorde, ek steek nie meer vir julle iets weg nie. Ek steek nie meer vir julle iets weg nie. Nou weet ons dat u alles weet en nie nodig het dat iemand u iets vra nie. Daarom glo ons dat u van God uitgegaan het. Now we are sure that thou knowest all things, and needest not that any man should ask thee. By this we believe that thou came forth from God. Alright? Kom ons lees nog so 2 versies. En Jesus antwoord en sê, glo julle nou. Glo julle nou, kyk die uur het gekom, en het nou gekom dat julle uit mekaar gejaag sal word, en elkeen na sy eie toe, en my alleen sal laat, tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Behold, the hour cometh, yet is now come, that you shall scatter every man to his own, and shall leave me alone, and yet I am not alone, because the Father is with me. Wanneer het hulle geglo wat hy gesê het? Die oomblik toe hy ophou om met gelykenisse te praat en hulle openlik van die Vader vertel
en openlik vertel wie hy in God is en van waar af hy oorspronklik kom. Kan ek hier terugbring na 'n versie in Efesiërs toe, Willem? Hy sê dat voor die grondlegging van die wêreld het ek jou uitverkies. Voor die grondlegging van die wêreld het ek jou uitgekies om heilig en onberispelik voor God te wees. Waaruit kom ek en jy dan? Sê dit hardop. Waaruit kom ek en jy dan? Uit God uit. Waar het hy dit bepaal? Voor die grondlegging van die wêreld. Right? Om heilig en sonder gebrek voor om in liefde te wees. Kom ek vat jy na die boek van Johannes hoofstuk 17 toe. Dan lees ek vir die vers 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Dan maak jy besluit wat jy gaan glo. Johannes 17 vers 4 sê, ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Wat het hy volbring? Dat hy uit God uitkom. I have glorified thee on the earth and I have finished the work which thou gavest me to do. En nou Vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld was. And now Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. Voor die wêreld was, waar was ek en jy? Luister vanmôre, met die heerlikheid wat ek gehad het voordat die wêreld daar was. Waar kom jou verheerlikheid vandaan, of jou verheerliking vandaan? Van watter beginpunt af? En watter tydperk? Voor die begin van die skepping van die wêreld. En hy sê, Vader, dieselfde wat ek het, voor die wêreld was, het hulle dan. OK, kom ons lees verder. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my in die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. I have manifest thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them me, and they have kept thy word. En nou weet hulle, dat alles wat u my gegee het, van u kom. Now they have known that all things whatsoever thou hast given me are thine. Voor die grondlegging van die wêreld, deur God geken, vanuit God geken, jy voor die grondlegging van die wêreld, ek en jy, vanuit God, voor die grondlegging van die wêreld, nou weet hulle dat alles wat u my gegee het, van u kom. Met ander woorde, kom ons lees net so 'n bietjie wat die Gees vanmôre sê. As ek daai parallel kan trek volgens hierdie woord, dan is alles wat vanuit God kom, wat aan hom gegee is, ook aan my gegee, want ek het dieselfde oorsprong. Want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het dit ontvang, en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het, en hulle het geglo dat u my gestuur het. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee,
and they have believed that thou didst send me. En ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine. Kom ons lees, en luister nou wat sê, en alles wat myne is uwe. En wat uwe is myne. En ek is in hulle verheerlik. And all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. Willem, hy trek 'n parallel. En hy sê, voordat daar ooit enige iets geskep is, moet jy besef, van waarheid is jou oorsprong. Want as hierdie oorsprong van my kern uit God uit is, dan het al hierdie ou beginne, of ou eindes en nuwe beginne, nie op my van toepassing nie. Want die skrif sê, in Christus is ek 'n nuwe skepping. Met hierdie verstandhouding, wat voor die grondlegging van die wêreld, is alles wat syne is, ook myne. En die heerlikheid wat hy besit, is ook my heerlikheid. En alles wat hy van die Vader het, is ook aan my gegee. Met ander woorde, ek is meer as 'n oorwinnaar. Kom ek vat hier na die boek van, as hy sê, as hy die stelling maak en sê, hulle weet nou. Met ander woorde, het hy gevat en hy die verborgenheid wat daar was van die grondlegging van die wêreld, het hy beginne om te openbaar, sodat die kinders van God, wat 'n herskepping het, kan weet wat in die hart van God was. Die verborgenheid is oopgemaak. Met ander woorde, my erfporsie word vir my oopgelees, of word vir my uitgelees, en ek kan besluit, ek het nie baie van my pa gehou nie, so ek wil niks sê wat ek van hom gaan erf nie. Of ek kan besluit, die volle erfporsie van my pa is myne. Want ek is 'n erfgenaam en ek is 'n mede-erfgenaam. En alles wat hy het ek geërf. Nou sê hy vir ons in Kolossense 3 vers 3, Efesiërs, Filippense, Kolossense. En ek wil hê jy moet dit baie mooi hoor vanmôre. Kolossense hoofstuk 3 vers 3. Hy sê, want julle het gesterwe. En julle lewe is saam met Christus verborge in God. Met ander woorde, of dit wil sê, die oomblik toe hy die prys hier betaal, toe plaas hy my in my oorsprong. Toe plaas hy my in my oorsprong, want my lewe is in God verborge voor die grondlegging van die wêreld. So hy betaal die prys om my terug te plaas in die oorsprong van my skepping, van waaruit ek kom, sodat alles wat kon skeiding maak, van hier af tot daar uit die weg geruim kan word. Amen of eina. Met ander woorde, ek staan in 'n nuwe skepping van voor die grondlegging van die wêreld, voordat die wêreld enige invloed op my lewe kon hê, het hy gesê, ek bring jou terug na die oorsprong van jou skepping, uit God uit.
Ek bring jou terug na jou oorsprong. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Met ander woorde, ekskuus, dit wil sê, toe hy daai prys betaal het, Willem, toe vat hy my deur sy gees en hy steek my weg in homself. Hoor vanmôre wat ek sê. Met ander woorde, hy steek my weg in homself. En al wat lewe tussen my en God is die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons. Want my lewe is verborge saam met Christus in God. En al wat geopenbaar kan word deur my lewe, as ek in 'n regte verhouding met God staan, is dit wat vanuit God uitkom in hierdie wêreld. Ek lê vir jou net 'n fondasie. As ons verhouding met God reg is en weet wie ek in God is, dan alles wat in hierdie wêreld geopenbaar moet word, is dit wat uit die teenwoordigheid van my verhouding met God moet kom. Daarom sê ek is wedergebore nie uit verganklike saad nie. Ek wil dit weer sê. Ek is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat? Help my, bly tot in ewigheid. Met ander woorde, as ek in 'n verhouding met God staan en ek weet wie ek in God is en my lewe is saam met Christus verborge in God, is ek eintlik 'n geesteswesen wat aan my vlees manifesteer. Sê eina of sê amen. Met ander woorde, ek is in een gees verbonde met God. En wat vanuit God uitkom, is veronderstel om uit my uit te kom. Prys die Here. Ek sien iemand vang dit. Nou sê hy in 1 Korintiërs, hoofstuk 6 vers 17. 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 17. Ekskuus vir die kindertjies wat nou 'n bietjie, maar moenie oor die kinders pla my nie. 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 17. Moenie laat kinders jou pla nie, want as die kind jou pla, is jou aandag nie by God nie. 1 Korintiërs 6 vers 17 sê vir my: maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. He that is joined unto the Lord is one spirit. Met ander woorde, die gees van God, wat Christus uit die dood uit opgewek het, dis die gees wat my lewendig gemaak het. En hy, ek sal stadig wees, en dit is daardie gees, daardie inwoning van die werklikheid van God wat my teruggeplaas het na my oorsprong toe. En daarom kan Paulus sê, Chantel, ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my, want my lewe is saam met hom verborge in God, en soos wat hy God uitgeleef het, is ek veronderstel om vanuit my eenheid met God uit te leef wie God is. Glo jy dat ek uit die Vader uitkom in die Vader? Glo jy dat ek een met die Vader is en die Vader met my? Ons glo dit nie. Ons weet dit. Maar ons glo dit nie. Ons is vasgevang in oorlewering. Soos ek begin het met wat mense vir jou gesê het. Jy is vasgevang in wat mense vir jou gesê het. Jy gaan dit nie maak as jy nie dit en dit en dit en dit doen nie. Ek wil vanmôre vir jou vra, wie het gedoen? God of jy? Willem, wie het gedoen? Ek of God? God het dit gedoen. Wie het my herstel in my oorsprong? Ek of God?
Het my belydenis van sonde my herstel waar God my wil hê? Nee, die bloed van Jesus. En daarom kan Paulus die stelling maak, omdat hy die openbaring het van die verborgenheid en God vir hom gesê het, jy sal moet openbaar, want die mense wat ek hiermee saamgeleef het, wil dit nie openbaar nie. En jy sal vir die mense moet openbaar en sê, wie God herstel het, kan nie weer 'n vyand van God word nie. Hoor vanmôre wat ek sê. As God my teruggebring het in die oorsprong van my skepping en hy my in homself geplaas het, is die enigste manier hoe ek 'n vyand van God kan word as ek sonde bo die bloed verkies. As ek besluit, sonde het 'n skeiding tussen my en God gemaak. Dan vat ek myself terug. Maar as ek besef en weet dat hy wat in my is groter as hy wat in die wêreld is, en ek besef dat ek met een gees aan hom verbind is, as ek besef dat ek die huis is waarin hy gekom het om sy woning te kom maak, sal die begeerte van die teenwoordigheid, van die geestesverhouding met hom, alles wat verkeerd is in my lewe outomaties uitdryf. Hoor jy wat ek sê? Hy sal dit outomaties uitdryf, want waar God is nie sonde nie. En my verteenwoordigheid of my bly in my huis of waar in God, hoe ek dit ook al wil sê, daar heers net my Vader deur sy Gees. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, as my lewe verborge is in God en ek leef deur dieselfde Gees en ek is deur dieselfde Gees verbind, want wat sê die skrif? God is Gees. Prys God, ek is gees en vlees. Ek wil dit hier skryf. Ek is gees, maar ek is vlees ook. Hoor vanmôre. God hoef nie in die aandwindjie te kom om met my gemeenskap te hê nie. Ek kom vanuit my gemeenskap met God, in my geestesverhouding, in my geestesverbintenis met God, kom ek vanuit die teenwoordigheid van God uit. En ek het die voorreg om te kan manifesteer. Luister vanmôre wat ek sê, wat God nie kan manifesteer nie. Want hy moet vlees gebruik in 'n vleeslike riem. Ja, ek het nou net harder gepraat. So met ander woorde, my verhouding is, ek bring vanuit daar hiernatoe. Maar ek gaan vanmôre vir u iets anders te wys. Ek gaan my preek net so 'n bietjie toemaak. Hy sê, julle wat dood was deur die sonde en die misdade, het hy saam met hom lewendig gemaak en hy het saam met hom opgewek in hemelse plekke. Ek wil dit daar skryf. Is dit 'n plek of is dit die posisie waarin hy jou opgetel het? Willem en Willem. As ek van hier uit met God 'n verhouding gehad het, of met God in verhouding staan, en ek bring vanuit hierdie dimensie uit, en ek noem dit 'n dimensie, ek bring vanuit hierdie dimensie in my wese in, wat God in my lewe is, in 'n werklikheid, met my verhouding met hom, en ek bring dit in hierdie dimensie in, dan moet dit in hierdie dimensie bekend gemaak word, wat vanuit daai dimensie uitkom.
Hy selfs in die Ou Testament sê hy vir hulle, toe hulle met die profeet praat, en toe hulle met Joshua die hoofpriester sê, moenie bekommernis nie, hier's 'n plek vir jou, saam met my, maar hulle wat op gereedheidsgrond staan, vir hulle wat toegang het. Julle hoor nie wat ek sê nie. Met ander woorde, ja, my verhouding met God is nie in 'n plek nie. My verhouding met God is in die geestesrealm, waar hy binne in my is, en sy woning in my gemaak het, en waarvan hy uit sy woning uit kan uitleef in die vlees. Maar daar's 'n ander gedeelte ook. Hy sê sodat nou, deur die gemeente, jy kan dit in Efesiërs gaan check my op asseblief. Hy kan nou deur die gemeente aan die owerhede en aan die magte bekend kan maak wat is die menigvuldige wysheid van God. Met ander woorde, ek is die enigste skakel tussen vlees en gees. Ek is die enigste een wat die vermoë het om vanuit God uit te bring. Almal. Ons is die enigste wesens wat die vermoë het om vanuit God uit te bring en bekend te maak wat die wil van God is. Ek wil dit weer sê. Ons is die enigste wesens wat bekend kan maak wat die wil van God is, om dit bekend te kan maak, omdat ons in een gees met hom staan. Nou sê hy vir ons, Willem, ek en jy het die vermoë om aan die owerhede en aan die magte en die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu bekend te kan maak wat die wysheid van God is. Hoor wat ek sê vanmôre. En jy en ek wil kom, en dan wil jy en ek in 'n kerk die wapenrusting aantrek. Daar's net een wapenrusting. En daai wapenrusting is beskryf wie jy in God is. Ek wil dit weer sê. Ek trek nie die gordel van die waarheid aan nie. Ek weet wat die waarheid is. Ek trek nie die helm van verlossing aan nie. Ek sit hom nie op nie. Ek is verlos. Ek trek nie skoene vir die bereidheid vir die evangelie van vrede af nie. Ek is die evangelie van vrede van God. So my worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu. Vir wat? Om vir hom te sê, luister, jy's uitgeklee. Jy's gestroop. Jy is ondergeskik gestel, want God het my bokant alle owerhede en bokant alle magte gesit. Jy moet luister na my. Ek kom vanuit God uit. Ek kom vanuit die teenwoordige eenheid met God uit. Jy is nie in eenheid met God nie, kom in eenheid met God. En hoor wat God vanmôre vir jou sê. Natasha, hy sê, geseënd met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3. Geseënd met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus,
soos hy ons uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom te wees. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who have blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Waar is jy? In Christus. Waartoe is jy verhef? Met ander woorde, waar sit jy? Waar is jou posisie as jy 'n eenheid met God geword het? Dieselfde Gees wat Christus uit die dood het opgewek het, dit is dieselfde Gees wat in my woon. En daardie Gees roep uit my uit en sê, Abba Vader, my Vader, kom ons openbaar wat die wil van my Vader is. Wat is die wil van die Vader? En hy openbaar sy wil in ons lewens. En hy openbaar wat ons roeping in die lewe is. Nou wil ek u vat na die boek van Efesiërs toe. Halleluja. Efesiërs hoofstuk 1 vers 1. As jy nou dit alles kon inneem. As jy dit alles kon inneem, luister vanmôre. Halleluja. Hierdie boek Efesiërs is seker die diepste geestelike boek wat jy kan kry as jy verstaan wat die wil van God is. Dit is seker die diepste geestelike boek wat jy kan kry. Kom ek lees vir u. Hy sê, Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heilige en gelowige broeders in Christus. Is dit waar daar staan? Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are in Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Kan ek vir jou 'n definisie gee? Ek wil vanmôre vir jou 'n definisie gee, net van daai eerste gedeelte, en dan gaan ek vir jou totsiens sê. As ons aanvaar en glo, as ons aanvaar en glo, as ons aanvaar, Here, waar het ek dit geskryf? Laat ek net 'n bietjie by dit kom. As ek aanvaar en glo dat my redding en my heiligmaking en my verlossing het sy oorsprong uit God uit, as ek dit glo, right? En dit is daarom ek is heilig gemaak om sy wil op aarde te kan uitleef. Ek wil dit weer sê. Ek is heilig gemaak as gevolg van sy besluit, heilig gemaak om sy wil uit te leef. As ek glo dat God my onbeperk heilig gemaak het volgens sy beeld en volgens sy gelykenis, dan kan ek die boek van Efesiërs vat en ek kan dit deel van my lewe maak. As ek glo dat dit was die wil van God, dat hy my heilig gemaak het, sodat ek sy wil kan uitleef in die sigbare wêreld, dan kan ek die boek van Efesiërs vat en sê, dankie Here, jy het my geseën met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus, sodat in die eeue wat kom, ek kan bewys wat die Ja, nou kyk julle vir my baie snaaks. Halleluja. God sê, luister vanmôre, God sê, dit was my wil, dat ek jou heilig maak. Dit was my wil, dat ek jou heilig gemaak het. En omdat ek jou heilig gemaak het, is jy geheilig. Want hy wat hom jou heilig verklaar, het besluit.
dieselfde heiligheid sal jy besit. Maar as ek nie glo nie, dan mis ek die hele prentjie. En sy wil was, luister, sy wil, sy besluit, ek gaan jou herstel van waar jy was voor die grondlegging van die wêreld, asof jy nooit enige fout in jou lewe het nie. Hoor vanmôre, en dis presies wat dit beteken. Ek gaan jou, of my besluit is, my wil is, ek gaan jou heilig maak, en ek gaan jou terugplaas in my oorsprong, asof daar nooit enige iets tussen my en jou plaas gevind het, wat ooit 'n skeiding kon bring, en ooit 'n skeiding weer sal bring nie. Daarom is hierdie wat voor die kruis gelewe het, in die vlees. Hulle wat in Christus gesterf het, het die vermoë en ek en jy moet en sal moet besef wie ons in God is. Ek is 'n nuwe skepsel, nie as gevolg van wat ek gedoen het die dag toe ek gesê het, Here, wees hierdie sondaar genadig nie. Ek wil dit weer sê, ek het nie 'n nuwe skepsel daar geword nie. Ek het 'n nuwe skepsel hier geword. En die lewe wat ek nou lewe, lewe ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en sy lewe vir my gegee het. Kom ek lees vir u uit 2 Petrus, kom ek lees vir u 1 versie en dan gaan ek regtig afsluit. 2 Petrus, ek gaan net die diens afsluit. 2 Petrus, Jakobus Petrus, ek gaan vir die 2 Petrus, as ek ook tog nou net by 2 Petrus kan kom, vers 3. 2 Petrus hoofstuk 1 vers 3. Luister wat hy daar sê. According as his divine power had given unto us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him that have called us unto glory and virtue. Immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien. Deur die kennis van hom wat my geroep het uit die duisternis tot die wonderbare lig. Met ander woorde, Willem, dit lê nie in wat ek doen nie. Dit lê in wie ek is. Ek wil dit weer sê. Dit lê nie in wat ek doen nie. Dit lê in wie ek is. En van wie ek is, kan ek doen. Is dit 'n Grieks? Ek lewe vanuit wie ek is. Want hy het daai lewe is verborge. Maar hy het sy woning in my kom maak. Karen, met ander woorde, alles daar lê gesetel tussen my en God. Want hy het sy woning by my kom maak. Hy het nie net sy woning kom maak nie, sy blyplek. Hy lewe nie meer in die geestesriem nie. Hy is daar. Want hy is alomteenwoordig. Maar as ek besef wie ek in God is ek ook daar
En hy's ook hier en hy's ook daar. Wie kan 'n beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Luister vanmôre, nie eers die duiwel nie. Hy's dan gestroop. Hy's dan onder die voete geplaas van die liggaam van die Here Jesus. En daarom sê hy, been van my been en vlees van my vlees. Hy gaan so ver en sê, daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hierdie verborgenheid is groot, want ek sê dit met die oog op Christus en sy gemeente. Jy sien my vrou maak so. Sy sê, met ons is een. Met ander woorde, hier kan nie 'n skeiding inbring nie, tensy ek die skeiding toelaat. Ek het die vermoë om te hoor, ek het die vermoë om uit te leef, en ek het die vermoë om saam met hom te lewe. En daarom kan Paulus sê, ek leef nie meer nie. Christus leef in my. En daarom kan sê, die lewe wat ek nou leef, leef ek deur die geloof van die Seun van God, wat my lief gehad het en sy lewe vir my gegee het. Hy gaan so ver en hy sê, as jy die liefde van God ken, check my op, Efesiërs 3 vers 19, as jy die liefde van God ken, nie opsit nie, wat die kennis oortref, sal jy vervul word, tot die volheid van God. Efesiërs is vir hulle wat wil, vir hulle wat glo, en vir hulle wat weet dat hulle geheilig maak is. Want dit is nie my wil nie, dit is nie jou wil nie, dit is sy wil. En daarom kan ek sê, jou heilige ding. Ons kan nog daarna toe gaan. Want in die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. En alles het deur hom ontstaan en sonder het nou met nie een ding. Luister vanmôre. Hierdie plan en wil van God kan nooit tot stand bring as dit nie deur my en jou tot stand kom nie. En die woord het vlees geword. En het onder ons kom woon. Want groot is die verborgenheid van God saligheid. God is geopenbaar in die vlees. En jy en ek, meer as oorwinnaars. Vader, baie dankie. Vader, ek dankie vanmôre, dat U wil was, dat U ons geheilig het, nie om geheilig te word nie, geheilig het.